Ons gaan bietjie vanoggend en volgende week online gesels oor die tema 'n plek vir almal. Nou 'n plek vir almal is teen en iets wat julle al in baie kerke gehoor het. Ons is 'n kerk wat 'n plek vir almal het. Almal is welkom. Sê dit al gehoor. En weet julle, dis wat ons ook glo. En daarom wil ons 'n bietjie daaroor praat, maar die feit van die saak is dat die kerk is vir kerkmense ontwerp. Julle het dit al besef. Kerk word so opgestel dat as die kerkmense by die kerk kom, hulle gemaklik is. Die kerk is nie opgestel vir mense wat kerk toe kom, wat nie kerk ken of nie verstaan hoe kerk werk nie, om welkom te voel nie. Dink 'n bietjie vir al ons ouer mense, hoe eenvoudig kerk was altyd. Het ingekom by die gebou met die groot toring, dan het jy in die voorportaal ingegaan en daar het bordjies gestaan wat sê, stilte asseblief. Onthou julle dit? As jy nou by die voordeur ingaan, moet jy nou begin stil bly. Wonder wat sal van die mense wat stilte asseblief bordjies opgesit in kerke sal sien as hulle sien hoe lekker dit hier gaan op 'n oggend voor die kerk. Dit was vanoggend vir my so mooi toe ek almal net sien staan en kuier, toe sê ek vir Jan, dis wat ons wil wees. Plek waar mense kan lewe deel, kan koffie drink en net kan inkom en gemaklik voel. Koffie is nogal 'n ding wat algemeen vandag is en dit is nogal die ding van kom ons drink koffie saam. Nou as hy sê kom ons drink koffie saam, beteken dit kom ons deel ons lewe. Kom ons deel iets van onsself. So kerkmense ken die kerk. Kerkmense ken die liedjies. Kerkmense weet waar om te parkeer. En kerkmense weet as ek sê ons lees vanoggend uit Efesiërs uit, waarheen om te blaai of op YouVersion volgens alphabetical dit te arrange en Efesiërs te kry. Maar wanneer ek en jy mense nooi wat nie kerkmense is nie, is dit dikwels vir ongemaklik. Kerk is nie ontwerp vir mense wat nie kerk doen nie. Dis nie noodwendig, dis nie 'n slegte ding nie. Dis glad nie wat ek volgens sê nie, maar dink ons kerkmense of dink ons mense. Andy Stanley het een keer gesê, "The church must become less occupied with those they are trying to keep and more occupied with those they want to win." 'N bietjie van 'n ander benadering nê. Dis 'n benadering van ons gaan nie net goed doen sodat almal wat hier is gemaklik is en hulle okay is nie. Ons moet leer om almal, daar waar jy sit, ons minds te switch en te sê, okay, dis lekker om hier te wees, maar ons moet nog mense intrek. Nie na Granendal gemeente toe nie, na God toe. En dis ook die groot verskil. Ons trek nie mense na 'n kerk toe nie, ons trek mense na God toe. Want ons gaan nie die perfekte plek vir elkeen wees waar almal welkom voel nie. Maar as jy hulle dalk hier kry, ons sal hulle graag help om 'n plek te kry waar hulle 'n oop stoel vind wat vir hulle gemaklik is. Nou ja, kerk is nie 'n plek vir nie kerkmense nie. Het julle geweet dis nie net 'n probleem nou nie? Het julle geweet dat selfs die eerste generasie kerke het hiermee gesukkel? Een van die mees fascinerende verhale in Handelinge gaan presies oor hierdie kwessie waar hulle praat van hoe moet die kerk wees? Hoe maklik moet dit wees vir mense om in te kom? En die interessante ding is, ons sê partykeer ons hou nie van vergaderings in die kerkie nie. Stem julle saam met my? Ons hou nie van vergaderings nie, maar hulle het in Handelinge al kerkvergaderings gehou. Handelinge was daar die eerste kerkraadsvergaderings en dit het nogal redelik baie moeilike goed hanteer. Wie van julle was al op 'n kerkraad gewees? OK, hier's 'n paar. Wie is tans op 'n kerkraad? OK, dankie. Ek sien ons het daarom van ons kerkraad hier. Kerkraadsvergaderings nê. En julle, ek kan nou eerlik sê in die Dinsdag is ons kerkraad 'n jaar terug bevestig, 10 September. En ek kan nou eerlik wees, in die eerste jaar het ons nog nie bekleiery gehad nie. Dit gaan kom. Eerlik,
Ergens gaan dit kom wat ons koppe gaan stamp en Renay gaan so dink en ek gaan so dink en my pa gaan so dink en dan gaan ons soos in 'n groot losgemaal lyk. Maar dit kom, maar die lekker ding van dit is gewoonlik as al moeilike goed op die kerkraadsvergadering is dan daag almal op want hulle weet hier gaan 'n bekleiery kom. Hulle is vroeg by die vergadering, hulle bring popcorn saam, hulle sit voor en dan sê hulle daar vir die vergadering wat vanaand gaan sport wees. Partykeer is kerkraadsvergaderings baie lank. Die langste vergadering waarby ek al was, het 12:30 die oggend klaargemaak. En dit het hy klaargemaak want ek het opgestaan en gesê ek gaan nou slaap. Kerkraadsvergaderings kan van wees, maar dit sien nie 'n probleem vandag nie. Van die eerste Joodse kerk af was daar kerkraadsvergaderinge gewees. So die preek gaan nou regtig nie oor kerkraadsvergaderinge, maar ek wil vir julle 'n idee gee van struktuur, van goed, van praat oor goed waaroor ons verskil. Kom al van die eerste eeu af. Nou, in die eerste eeu was die kerk splinterniet gewees. Hy was nog amper soos hy ver wat jy 1/2 uur terug teen die muur gesit. Hy was nog nie eers droog gewees nie. En toe daar hierdie goed begin kom wat mense oor verskil het. En die snaakse ding is Jesus was eers lank weg nie. En toe kom al probleme in die plaaslike kerk. Nou in ons tyd is Jesus al lank weg en nog steeds kom daar probleme in kerke. En dan vereis dit partykeer 'n vergadering. En die kwessie wat hierdie ouens van die eerste generasie kerk gehad het was vir wie is die kerk? Is die kerk vir die insiders, die mense wat klaar deel is? Of is kerk vir die mense wat die buitestanders is? Die outsiders. En hierdie vergadering het gegaan oor die vraag of mense besny moet word om gered te kan word. Dit was die ene groot vraag geweest wat hulle gehad het. Dit was so groot dat dit amper veroorsaak dat Christendom en kerk soos ons dit vandag eintlik ken, amper daar geskeur het. So kort na Jesus nie meer hier was nie. En hulle het besluit ons sal moet gesels. Ons het gesels wie ingesluit word, wanneer kan hulle ingesluit word en wanneer behoort mense uitgesluit te word. So ons gaan so 'n paar verse in Handelinge 15 kyk en die eerste een is vers 1 wat sê daar het mense van Judea afgekom en die gelowiges wys gemaak. Ek is altyd as ek oor iemand het jou wys gemaak, as ek so 'n bietjie een wenkbrou lig 'n bietjie. As julle nie die gebruik van Moses nakom deur julle te laat besny nie, kan julle nie gered word nie. Het julle al sulke goed gehoor van kerk af? As jy nie dit het nie, dan kan jy nie gered wees nie. As jy nie dit doen nie, kan jy nie gered wees nie. Nou in hierdie situasie het Paulus en Barnabas wat ontsettend gefokus was om in 'n Griekse georiënteerde kultuur te bedien, het hulle hierdie situasie gehad, want hulle het kerke daar geplant. Nou net gou vinnig weer om vir julle te help herinner terug in die apologetics reeks. Baie mense sê, maar Paulus het oor goed gepraat wat Jesus nie oor gepraat nie, en Jesus het gepraat oor goed wat Paulus nie gepraat het nie. Baie waar, die verskil is, hulle het met twee verskillende gehore gepraat. Jesus het met die Jode gepraat, wat klaar God geken het en van hom geweet het. Paulus het gegaan na die ouens wat nie God Jahwe geken het nie, maar wat allerhande gode geken het, so Paulus hulle se fokus en dryf was anders gewees. Paulus het gesê, hoe kan ons hierdie mense deel maak as hulle kies om Jesus te volg? Hoe kan ons dit vir hulle makliker maak? So, hulle het geskille gehad en hulle debatte gehad en hulle toe besluit, kom ons gaan saam na Jerusalem toe en kom ons gaan vra daar by die apostels wat moet ons doen. Want die vraag was, wie is die kerkie? Moet jy eers 'n Jood wees voor jy 'n Christen kan wees? Hierdie vraag het gelei tot hierdie kerkraadsvergadering. En dit was goed bygewoon, soos kerkraad met moeilike onderwerpe wat partykeer entertaining raak. Goed bygewoon. Vers 2 sê, toe Paulus en Barnabas hulle daarteen verset en in 'n heftige
meningsverskil met hulle betrokke geraak het. Ek hou van die woordjie heftig. Dit is nogal beteken iets. Betrokke geraak het is daar besluit dat hulle twee en nog ander van die gemeente na die apostels en die ouderlinge in Jerusalem toe moet gaan in verband met hierdie vraagstuk. Wat interessant is, is Paulus en Barnabas sê nie, ons gaan nie doen wat ons wil nie, ons gee nie om oor die leierskap nie. Hulle sê, kom ons gaan na hulle toe en ons gaan praat met hulle. So, dis nie 'n geval van rebellie nie, dis 'n geval van, kom ons gaan gesels met hierdie mense wat daar was, en kom ons gaan hoor wat hulle dink. Toe hulle in Jerusalem aankom, is hulle verwelkom, en die kerk en apostels en ouderlinge het net gesê, welkom. Ons lees vers 4, toe hulle in Jerusalem aankom, is hulle deur die gemeente, die apostels en die ouderlinge verwelkom. Hulle het vertel wat God alles deur hulle gedoen het. So Paulus, hulle kom, hulle word goed verwelkom, hulle kom val hierdie leierskap aan, hulle kom vertel van wat God gedoen het daar waar hulle gewerk het. En die ouderlinge en die apostels verwelkom hulle. Nou in daai groep waarin Paulus hulle gegaan het, was sommige van hulle reeds gelowiges gewees. Baie van hulle was dalk fariseërs gewees en hulle het Christene geword en vir hulle het dit gegaan oor heidene moet besny word sodat hulle eers by Jahwe of God kan uitkom. Hulle moet die wet van Moses nakom. En dit is omdat die kerk gelowiges gemaak was, vir Jode gemaak was, wat klaar besny was, wat klaar geglo het in God, maar nou besef het Jesus is die weg na God. En hulle was, ek dink, wat dalk die probleem daar was, as ek my persoonlikheid kon gebruik, sê ek moes besny word, so hierdie ouens sal ook besny word. Hulle gaan nie so maklik inkom nie. Ek moes deur dit gaan. Ken julle daai tipe gesindheid net in die mense van, ek, my kinders moet ook 'n bietjie swaar kry, want jy toe ek daar 'n kind was, het ek swaar gekry. Of nie, is reg, laat hulle 'n bietjie deur die moeilike goed gaan, hulle moet voel. Dit was amper die gesindheid gewees, nee, hulle moet ook 'n bietjie hulle les op sê. Daar was nie eintlik 'n oop deur nie. Jy moes eers 'n sekere ding doen voor die deur vir jou oopgaan. En na lang bespreking met Petrus opgestaan en gesê, broers, julle weet dat God my lankal uit julle gereedere gekies het om die evangelie aan die heidene nasies te verkondig sodat hulle kan glo. En Petrus herinner die vergadering bietjie, wow, stop die lorry. Onthou waarvoor ons geroep is. Nie die goeders wat ons dink ons kan doen nie, maar ons is geroep om die evangelie te verkondig aan almal en nie net aan kerkmense nie. In vers 9 tot 10 lees ons dan verder, hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie. Hy het ook hulle harte deur die geloof gereinig. Waarom wil julle dan nou God se geduld op die proef stel deur op die nek van die gelowiges uit die heidene nasies se juk te lê wat ons voorvaders nie in staat was om te dra nie en ons ook nie. So hoekom? Hoekom wil ons, sê Petrus, die goed wat ons voorvaders nie eers kon nakom nie? Al daai wette, al daai rituele, al daai tradisies, hulle kon dit nie eers nakom nie en nou wil ons op hierdie mense dieselfde juk laai. Met ander woorde, hy broers wil sê, kom ons dit moeilik maak vir mense. Nou, hier wil ek ook insê, dat dis nie om dit net everything goes, alles is lekker en jy kan doen en wees soos jy is nie. Want as jy Jesus volg en kies om hom te volg, weet ons dat die normale gevolg van dit is 'n innerlike verandering. Die ou mens in jou sterf en 'n nuwe een word gebore en dit gaan partykeer saam met moeilike besluite en goed wat jy persoonlik moet doen. Maar waarvan hy hiervan praat is, hy sê, ons moet nie dit moeilik maak vir mense om deel van hierdie geloofsfamilie te raak nie. Om hulle in te nooi en in te trek is beter van hulle om deel te raak van 'n geloofsfamilie, want hier kan ons hulle met liefde help begelei en ondersteun. Vers 20 sê, waar
hulle 'n boodskap terugstuur aan die Grieke daar saam in Antiochië saam met Paulus en Barnabas sê hulle, maar ons het vir hulle skrywe om nie vleis te eet wat aan 'n afgod geoffer is nie, want dit is onrein. Dat ons onsedelikheid moet vermy, geen diere wat verwurg is moet eet nie en ook nie bloed nie. So maak dit maklik vir hulle, maar moenie 600 wette op hulle sit nie. En hierdie paar goedjies wat hulle deurstuur vir die nuwe Christene wat Paulus en Barnabas is, is om te sê hierdie is goed wat deel is van die ou self van julle. Julle het afgode aanbid en julle die vleisgeoffering geëet. Julle het onrein geleef. Julle was onsedelik gewees. Julle het diere op wrede maniere doodgemaak om hulle te offer. So moenie dit eet nie. Jy moet ook nie bloed nie. Want daar was baie rituele wat bloed by betrokke geraak het. So wat hulle amper sê is, ons maak dit nie vir moeilik nie. Kom ons sê net vir hulle, hou op doen die goed wat julle ou self gedoen het. Want as jy Jesus volg, is daar 'n nuwe pad. In plaas van om die 600 wette van die Torah vir hulle te gee, sê hulle, doen net hierdie goed. En dan is jy welkom. En by implikasie beteken dit ook dat ek en jy moet sensitief wees vir insiders van die kerk. En dit maak dit 'n lekker groot uitdaging, want ons as kerk moet mense wat kerk ken net so welkom laat voel soos mense wat nie kerk ken nie. En een van die goed wat ons gelukkig daarmee help is koffie of tee. Want dis 'n gemeenskaplike plek waar ons almal mekaar kan ontmoet. Nou Andy Stanley se kerk in Amerika is 'n mega kerk en hulle is wat jy in die ou dae sou genoem het 'n seeker sensitive kerk. Hulle kerk is ontsettend daarop gefokus om mense wat nie meer kerk doen nie, wat nooit in die kerk was nie, te laat welkom voel. Ek het die voorreg gehad om daar te wees een Sondagoggend in Atlanta. Weet julle wat lekker is daar? Daar is 'n VIP hokkie vir nuwe kerkbesoekers. Hoë kwaliteit koekies soos ek nog nooit in my lewe geëet het nie. En ek het 'n paar geëet. En as jy daar uitstap, kry jy $10 Starbucks gift voucher. Ek het gedoog, kan ek nie dit inruil by die bank en die dollar vir rand kry nie, maar dit was my al klaar weet. Nou, of dit ooit eendag ons gaan wees, ek weet nie. Maar dit was nie 'n ding van kom ons koop jou om. Jy het welkom gevoel, jy het gevoel jy is valued hier, so jy is welkom, maak nie saak wie jy is nie. En toe doen hulle 'n ding wat baie mense in Amerika as kontroversieel sien en wat vir my ook die oggend was, dis weird. Toe hulle diens begin, begin hulle nie met 'n worship liedjie. Hulle het met 'n liedjie van One Republic begin die band. En ek is soos, dis weird. Ek voel heeltemal ongemaklik, want ek is mos 'n insider. Ek weet mos kerk is 'n pouse om so te wees. En toe ons die voorreg het om 'n paar dae later met hulle gesels, is my eerste vraag, wat is die deal met One Republic in die kerk? Kyk, ek hou van One Republic. Maar hulle redenasie was gewees is, musiek is een plek waar almal kan saamkom. En die feit dat ons met 'n lied begin het wat almal in hierdie kerk ken as 'n gemaklike inwelkom. Dit was nie 'n worship song gewees nie. Dit was net 'n lekker lied gewees terwyl die mense kom en kom sit kry hulle plek. Het almal dadelik laat voel, okay. Ek ken hierdie liedjie. Ongelooflik was ek en wat 'n plaas, ja, cool kerk hierdie. Dis baie kontroversieel en baie mense kla daaroor in Amerika en sê, maar hoe kan jy sekulêre musiek in die kerk inbring? Ek het nogal gedink, dis baie gutsy, maar baie dapper. Om op so 'n manier te sê, ons gaan ten minste op een plek probeer om hierdie ouens wat nog nie ooit in 'n kerk was nie, iets te laat beleef van, jy is welkom. Hier is plek vir jou. Al verstaan jy nie noodwendig die lingo nie, jy is welkom. En die Stanley sê in sy boek, moet nooit vir mense sê as jy preek, julle ken mos die storie van Dawid nie. Jesus, ons doen dit baie in die kerk. Julle ken die storie van Dawid nie, en in vandag se tyd is daar baie mense wat in die kerk sit. Glo dit as julle wil, wat nie die storie van Dawid ken nie. Want hulle was vir jare lank weg uit die kerk.
Nie net omdat hulle nie in die kerk was nie, hulle ouers het hulle nie in die kerk groot gemaak nie, so hulle ken dit nie. So hulle sê, wees sensitief vir insiders, wees sensitief vir outsiders. En hulle het ooreengekom dat hierdie wat hulle gesê het van onsedelikheid vir my, die diere wat verwerg is nie, dat dit neergeskryf word en 'n afgevaardigde groep word gestuur na die nuwe gelowiges. En in vers 30 vers 31 het Jakobus opgestaan en gepraat en die gevolgtrekking was hier is julle marsopdragte. Kom ons maak dit nie moeilik nie. Maklike oplossing. Julle job is moenie dit moeilik maak vir mense. Nou vers 30 tot 31 lees ons. Die afgevaardiges het afskeid geneem en na Antiochië toe gegaan. Daar het hulle al die gelowiges bymekaar laat kom en die brief voorhandig. Die gelowiges het dit gelees en was baie bly oor die bemoedigende boodskap. Hoe sal jy voel as hier elke Sondag 'n moslim, 'n hindu, ateïs kerk toe kom en hy sit tussen ons en na die tyd saam met ons koffie drink? Sal jy gemaklik wees om vir hom te sê plek vir almal? As jy bereid is om in ons gebou in te stap en saam met ons te luister wat ons glo van ons God, is jy welkom. Teken nie, ons gaan hulle geloof verkondig nie, maar dis plek vir almal. Hoe gaan jy voel as hier 'n ou inkom wat meer as 90% van sy lyf getatoeëer het? Gaan jy hom laat voel hier's 'n oop stoel vir jou? Die hartseerste storie is, ek het 'n ou ontmoet wat 'n tatoeëerkunstenaar is, tatoeëerder vir die van die wat jy weet nie. Ek het van dit en ek wou baie graag een gehad, nog een gehad het, maar dit is net te duur en ek ontmoet 'n Christen ou wat tatoeëer en hy sê my ek sal dit vir jou verniet doen. En ek het 8 ure by hom gesit en hy vertel my die dag van hy sal nooit weer sy voete in 'n kerk sit nie. Want die Here het hom op die punt van in die tronk beland gered. En sy lewe radikaal verander. Wat toe gebeur is, 'n kerk nooi hom om sy getuienis te kom deel. En na die getuienis kom daar iemand na hom toe en sê hy vir hom, "Hoe kan jy sê jy's 'n Christen as jy lyk soos jy?" Hy het nooit sy voet in die kerk gesit nie, want hierdie het dit moeilik gemaak. Hoe sal jy voel? Is ons die gemeenskap wat anders gaan wees? Gaan ons 'n oop stoel hê vir almal om in te kom? Gaan ons dit vir mense maklik raak om deel te raak van hierdie geloofsfamilie, sodat hulle 'n plek het waar hulle liefde ervaar met hulle foute, en waar hulle hooplik ons met ons foute aanvaar, maar 'n plek waar hulle maklik kan inkom en in verhouding met ons en met Jesus Christus 'n nuwe lewe kan begin. So wat vra hierdie van ons? Eenvoudig, ons moet dit minder moeilik maak vir mense om na God te draai. Ons moet nie vir mense hekkies gee om oor te spring sodat hulle in die kerk kan kom nie. Ek sê weer, dit beteken nie anything goes nie. God is 'n God van orde en ons goed wat God vra van ons as sy kinders identifiseer. Maar dis okay as iemand hier instap en hy is nog nie so heilig soos ons nie, nê. Ons is mos nou heeltemal uitgesort soos ons hier sit, nê. Maar ons moet dit nie moeilik maak vir mense nie. Ons moet beklemtoon hoe belangrik is dit vir die kerk om inklusief en toeganklik te wees. Inklusief beteken almal is welkom. Maar dit beteken nie dat God jou gaan los soos hier instap nie. En die kernboodskap is dat die kerk vir almal moet wees, ongeag van hulle geloofsreis. Maak nie saak of jy nog 'n pad stap en die Heilige Gees nog in jou lewe werk sodat jy op 'n punt kan kom om Jesus te volg nie. Maak nie saak of jy 2 dae terug besluit het om Jesus te volg nie. Maak nie saak of jy al 40, 50, 20 jare
Jesus volg nie. As jy seer gekry het, en jy het vir 'n plek nodig waar jy wil deel raak van jou geloofsreis saam met medegelowiges, met ons het vir mense maklik maak. Ons moet fokus op die evangelie wat aan elke persoon verkondig moet word, wat nie net gegee is vir ons kerkmense nie. Die evangelie is vir ons kerkmense gegee om weg te gee, nie vir onsself te hou nie. Ons gemeente se kernvers is Matteus 11 vers 28 tot 30. Ek wil dit vir julle lees uit die Message, dis waar ons dit gekry het. Daar staan: "Are you tired, worn out, burned out on religion? Jesus, come to me, get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take real rest. Walk with me and work with me. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you will learn to live freely and lightly." Dit is wat ons as kerkmense nie kerkmense toe moet begelei. Jesus nooi mense om te sê, kom leef saam met my, kom werk saam met my, leer by my hoe om hierdie ritmes van genade te leef, en weet jy wat, ek gaan nie iets swaar op jou laai nie. Ek wil net hê jy moet 'n verhouding met my hê. Almal is welkom. En ons as kerk, kom ons maak dit baie spesifiek, ons as Graanendal gemeente mag dit nie moeilik maak vir mense om deel te raak van hierdie geloofsfamilie nie. Ek sê dit baie keer, hierdie is nie vir my kerk, hierdie is my geloofsfamilie. Vanoggend daar gestaan en toe ek met Johan praat, so ek soos half sluk jou trane, want ek sien hierdie familie by mekaar. Ek sien hoe ons liefraak vir mekaar, en mag ons so leef dat dit maklik is vir alle mense om in hierdie familie in te stap. Want Jesus vra vir ons, God vra van ons, dat daar altyd plek vir almal moet wees. So vir ons by Graanendal is dit nie 'n klomp hekkies wat ons voor mense wil sit om deel te raak van ons gemeente nie. Vir ons is dit eenvoudig: jy moet glo in Jesus as jy wil deel raak van die familie. As jy lidmaat wil word, jy moet glo in Jesus. Jy moet commit om deel te wees van hierdie geloofsfamilie, om betrokke te wees, om teenwoordig te wees. Dalk om stoele voor of na die tyd te kom pak. En die ander een is, jy sal deel wees om die roeping van hierdie gemeente uit te leef, van hierdie geloofsfamilie. Ons geloofsfamilie se credo is eenvoudig: kom ons kry mense om Jesus te ontmoet. Kom ons maak dit vir hulle maklik. En daarom het ons 'n redelike eenvoudige manier hoe jy deel van hierdie geloofsfamilie kan raak. Ons het 'n geloofsbybel, familiebybel, waarin jy jou naam skryf. Nie 'n 6 maande kursus voor jy 'n lidmaat kan word nie. Jy moet net besluit, ek wil deel wees van hierdie geloofsfamilie. Ek wil met wat ek het kom en hierdie familie kom help. Maar ek wil ook hê hierdie familie waaraan ek myself verbind, met my kan help. En ons het vanoggend die voorreg om ons tweede familiebybel te begin invul. Eerste een is vol, ons is nou by volume 2. En Henry en Linnel gaan in die oggend hulle name in die Bybel kom skryf. Maar as hulle klaar is en as hulle skryf en jy het dalk nog nie dit oorweeg nie, of nog nie jou naam in volume 1 geskryf nie, en jy wil hom vanoggend kom inskryf, kom skryf hom in as jy voel ek wil deel wees van hierdie geloofsfamilie. Jy is belangrik en deel van hierdie familie.
Dis hoekom hierdie ons tradisie is. Skryf jy ons naam op om in 'n argief te gaan lê nie. Ons skryf ons naam op 'n bladsy in die lewende woord van God. Want ons naam is in sy handpalm gegraveer. En dit waarin ons naam skryf word vir ons gegee om in die wêreld te deel. So Hendrey Lenel, waar is hulle? Ja, as Lenel agter julle kan so lank vorentoe kom en julle kan vir ons, ek sal vir julle nou wys hoe om te teken en as enigiemand anders wil, ons sal so 'n paar sekondes gee, dan kan julle ook kom invul. So wie gaan eerste skryf? So datum, naam en van. Ja, 8ste. Baie dankie. Julle kan sommer so lank by die tafel gaan sit. Is daar as daar iemand is wat nog wil kom skryf, wys gou vir my, anders gaan ek die Bybel net hier los. As ons mense wat wil skryf, Julian, julle kan maar kom. Sien julle, dis nie baie moeilik nie. Datum. Jy nie een van die mense wat gemaklik is om vir ander mense te kom skryf nie. So ons sal hom hier voorlos, ons sal dit laaste oppak, want dalk wil jy nog so 'n bietjie daaroor dink. Ons gaan nou as geloofsfamilie saam nagmaal gebruik. En hierdie tafel is die perfekte beeld wat Jesus vir ons gelos het van enigeen kan hier kom sit. Die ou wat Jesus verloon het, het voor die tyd langs Jesus aan die tafel gesit. Het so word ek en jy genooi om langs hierdie tafel te kom sit. Nie omdat jy perfek is of uitgesort is nie, maar omdat Jesus so goed is. En daarom kan jy, vanoggend as ons hierdie tekens gebruik, kan aansit by hierdie plek, waar daar plek is vir almal. Ek wil vir julle lees wat ons eredienstformulier is vir die nagmaal. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus,
ek het die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem. Nadat hy daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, nuwe manier van hoe ons dit moet doen. Nie soos die ouwe nie, wat hier my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ek wil vra dat die mense met wie ek gereen het vir ons asseblief die brood en die wyn of sap sal uitdeel asseblief. Dit is nou so cute. Dit is so cute, die kleintjies hier by ons. Slaan is, wat nie gekry het nie. Het julle gekry? Ok. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here Jesus, dankie dat ons vanoggend as 'n geloofsfamilie die voorreg het om aan hierdie tafel te sit. Here, dankie vir u offer en dankie dat dit as gevolg van daai offer is wat so onbaatsigtig vir ons gees dat ons vanoggend hierdie tekens kan gebruik. Here, dankie dat ons wat weet en wat glo dat u die opgestane Christus is wat ons verlos het, hierdie gewone brood, hierdie gewone sap, vanoggend ons kan herinner aan ons verbintenis aan u, en dat u die ware wingerd is en ons is die lote. Ons dankie vir die tekens en ons loof u daarvoor.
Die brood wat ons breek is die gemeenskap wat ek en jy met die liggaam van ons Here Jesus Christus het. Neem dit, eet dit en dink daaraan dat sy liggaam vir jou gegee is vir jou verlossing. Die beker van danksegging is 'n teken van ons gemeenskap met Christus. Ons Here, ons Redder en ons Verlosser. Neem dit, drink dit en dink daaraan dat sy bloed is spesiaal vir jou vergiet. Toe hy aan die kruis gehang het, het hy aan jou naam gedink. Here God, baie dankie vir hierdie tekens. Heilige Gees, ons bid en ons pleit in afhanklikheid vanoggend dat u elkeen van ons die moed, die dapperheid sal gee om hierdie tekens nie net vanoggend te gebruik het en dit vir onsself te hou nie. Maar dat as ons vanoggend hier uitstap, dat ons sal uitstap met die wete dat hierdie evangelie vir ons gegee is om dit vir almal te gee. Mag ons voetstappe wat die evangelie verkondig 'n lieflike klank wees. Mag dit in die wêreld ingaan sodat die wêreld u kan sien en dat ons u kan verheerlik. Mag die genade van ons Here Jesus Christus met julle in die volgende week wees. Mag sy Gees jou lei om te sien daar waar iemand op soek is na 'n oop stoel, wat 'n plek soek waar hulle kan behoort. Mag jy dan dapper wees met die krag van God se Gees om hulle vrylik te nooi na Jesus wat 'n oop stoel vir elkeen het. Die gemeente van die Here sê saam: Amen.